Goeiemôre en baie welkom by ons reeks wat gaan oor disippelskap. Vandag wil ek met jou praat oor disippels wat disippeleer en dat God beloon jou vir jou gehoorsaamheid. Dis 'n opdrag vir jou en my dat ons mense van Christus moet vertel. Ek en jy, en ons het laasweek daaroor gepraat en die week voor dit ook, is gered, maar ons is ook geroep en dan wanneer jy geroep is, word jy ook uitgestuur. Ek dink aan 'n gedeelte 2 Korintiërs 5 waar hy sê dat ek en jy is met God versoen en aan ons is die bediening van versoening gegee. Ek dink is een van die grootste geskenke, of dit is die grootste geskenk wat ek en jy kan ontvang van God, is die ewige lewe. God se liefde, God se vergifnis, en dan deel ons graag dan ook hierdie geskenk met iemand anders. Jesus waarsku ons, en ons het dit geleer ook, dat moeilike tye sal kom. Dit beteken nie, wanneer ek en jy gered is, die lewe net maklik gaan wees nie. Maar ek en jy, omdat God ons lief het, kan ons op hierdie aarde belonings beleef, God se seën, God se liefde, familielewe, kerklewe en so meer. Maar ons eintlike beloning kom die dag, wanneer ek en jy voor God se troon staan, en wanneer ons vir 'n ewigheid in sy teenwoordigheid gaan wees. Nou, lees saam met my Matteus 10, vers 26 tot 28. Hy sê, moenie vir hulle bang wees nie, hy praat van mense. Die tyd kom wanneer alles wat op die oomblik nog weggesteek word, aan die lig sal kom, en alles wat nou nog geheim is, bekend gemaak sal word. Wat ek vir julle vertroulik sê, vertel dit vir almal. En wat ek in julle ore gefluister het, basyn dit uit van die dakke af. Moenie bang wees vir hulle, die mense, wat julle wil doodmaak nie. Hulle kan net julle liggame doodmaak. Aan julle eintlike menswees kan hulle nie raak nie. Wees veel eerder bang vir hom wat julle liggaam en eintlike menswees in die hel kan vernietig. Alles hier op aarde is tydelik. Iemand het eendag 'n voorbeeld gebruik van 'n spuitkannetjie wat hy so spuit in die lug en 'n mens sien hierdie 'n produk wat uitgespuit word en binne 'n oomblik verdwyn dit. Dis hoe vinnig ons lewens verby is en die ewigheid is eintlik wat vir jou en my belangrik is. En ons beloning, ons eintlike beloning, lê in die ewigheid. En ek en jy moet leer dat wanneer ek en jy gered is, dat ons fokus moet skuif van onsself af na ander toe. Ander mense wat God nog nie ken nie. Ander mense wat nog nie God se vergifnis beleef het nie. Die eerste punt wat ek met jou wil praat is, moenie mense vrees nie. Baie keer sukkel ons om ons getuienis te deel. Baie keer sukkel ons om die evangelie met mense te deel, want ons is bang wat hulle van ons gaan sê. Ons is bang hulle verwerp ons. Ons is bang hulle sê, jy is onsensitief en jy mag nie oordeel nie. En hierdie wêreld en die vyand kom breinspoel ons en ons hou terug, want ons is bang vir wat in die omgewing gebeur, wat mense van ons sê, hoe mense dink, hoe mense praat, en ons deel nie die goeie nuus met mense nie. Ons deel nie die evangelie met mense nie. Ons is so bang, ons word verwerp. Ons is so bang, ons word eenkant toe geskuif. Matteus 10 vers 28, moenie bang wees vir hulle wat julle wil doodmaak nie. Wees veel eerder bang vir hom wat julle liggame en eintlike menswees in die hel kan vernietig. Is jou doel om mense te beïndruk? Of wil jy God beïndruk met jou gehoorsaamheid? Eendag het iemand gesê dat volwassenheid gaan nie oor hoe goed jy die Bybel ken nie. Geestelike volwassenheid gaan oor hoe gehoorsaam jy aan God is. Die tweede ding wat jy moet weet is, God sal vir jou sorg. Partykeer is ons te bang om die evangelie te deel. Partykeer is ons te bang om mense te help, want ons is bang, ons gaan ons werk verloor. Ons is bang ons gaan verwerp word, ons gaan ons inkomste verloor. Ons vriendskappe verloor. Maar wanneer jy weet dat God vir jou sal sorg, wanneer jy gehoorsaam is aan hom, sal God vir jou voorsiening maak. Matteus 10 vers 29 tot 33 sê, julle weet dat 2 mossies vir 'n skamele sent verkoop word. Tog beland nie een van hulle hulpeloos op die grond, sonder dat julle Vader daarbey betrokke is nie.
Wat julle betref, is elke haar op julle kop getel. Wees daarom nie bang nie, julle is vir hom meer werd as 'n hele swerm mossies. As julle my openlik erken voor die mense, sal ek julle ook openlik erken voor my hemelse Vader. Maar as julle my verloon voor die mense, sal ek julle ook verloon voor my hemelse Vader. 2 goed gebeur hier. Hy sê, weet dat jy meer werd is vir God as al hierdie mossies en al hierdie wêreldse skatte. Maar net so ook wil ek jy moet weet dat die persoon wat by jou werk is, jou familielid wat die Here nie ken nie, is ook vir God belangrik. Weet dat God vir jou sal sorg. Jy hoef nie die Bybel uit jou kop uit te ken om jou storie te vertel van hoe God jou gered het nie. Onthou, God het jou geroep, maar hy stuur jou ook uit om hierdie boodskap te vertel. As hy vir die mossies sorg, die klein voeltjies daar in die veld, hoeveel te meer gaan hy nie vir jou sorg. En iets wat jy moet weet, is dat jou werkgewer is nie jou bron nie. Maak nie saak wie dit is nie. God is jou bron. God is die een wat vir jou sorg. God is die een wat jou sal dra. God is die een wat jou sal beskerm. God is die een wat jou sal vashou elke dag van jou lewe. Die vraag bly, sal ek God vrees of gaan ek mense en omstandighede vrees? Of weet ek en vertrou ek dat God vir my sal sorg? Die derde ding is tyd is besig om uit te loop. Die koms van ons Here Jesus Christus is nou nader as wat dit gister was. Dit is nou nader as 1000 jaar terug. 2 goed is belangrik. Tyd loop uit vir die ongelowige om by Jesus uit te kom. Maar tyd loop vir jou ook uit om te vertel. Om die goeie nuus aan die persoon te vertel. Jy het 'n verantwoordelikheid om hierdie goeie nuus te deel. Tyd is besig om uit te loop. Matteus 10 vers 40 sê, elkeen wat julle verwelkom, verwelkom my. En wie my verwelkom, verwelkom die Vader wat my gestuur het. Wanneer jy gehoorsaam is aan God, gaan jy 'n beloning kry? Ja, op hierdie aarde, maar eintlik, jou groot beloning gaan in die hemel wees. Jy het nie beheer oor mense se reaksie nie. Jy het nie beheer oor wanneer jy die evangelie en die woord deel met iemand, wanneer jy jou storie vertel nie. Daaroor het jy nie beheer nie. Waaroor jy wel beheer het is, vertel jou storie. Laat die res aan God se hande oor. Iemand het eendag gesê, as jy gearresteer word en aangekla word omdat jy 'n Christen is, sal daar genoeg bewyse wees om jou skuldig te bewys. Charles Spurgeon het gesê, 'n bekende prediker, whatever Jesus Christ is to you on earth, you will be to him on the day of judgment. If he be dear and precious to you, you will be precious and dear to him. If you thought everything of him, he will think everything of you. Wat jy dink en doen vir God die Vader hier, hoe jy hom verdedig en jou geloof in hom verdedig, sal hy eendag jou ook verdedig. Wil jy nie vandag vooraf kies om jou alles vir God te gee, jou beste vir Jesus te gee nie? Moenie vir mense bang wees nie, moenie vir situasies bang wees nie. God sal vir jou sorg. Die tyd is min. Ou Testament profeet skryf, Jesaja 6 vers 8, toe het ek die Here hoor vra, wie kan ek met 'n boodskap na my volk toe stuur? Wie sal vir ons gaan? Ek het geantwoord, dis die profeet, Here, ek sal gaan, stuur my. Wil jy nie soos die profeet sê, Here, stuur my uit in hierdie woestyn, stuur my uit in hierdie wildernis van mense wat God nie ken nie. Spurgeon het 'n tweede ding gesê, wat vir my baie treffend was. If sinners be damned, at least let them leap to hell over our dead bodies. And if they will perish, let them perish with our arms wrapped about their knees. Let no one go there unwarned and unprayed for. Hy sê as iemand wil hel toe gaan, moet hy eers verby my kom. Ek wil hom gryp aan sy been en sê,
Moenie jou lewe weggooi nie, moenie jou ewigheid verkwis nie. Kom na Jesus toe, hoor my gebed vir jou. Matteus 10 vers 22. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Gaan ek en jy deurdruk? Gaan ek en jy ons geloof in God plaas? Gaan jy vandag aanmeld? Gister sit 'n man by my in my kantoor. Hy vra my of sal ek kom trou, en ek sê vir hom, maar hoe kom jy uit by my? Hoekom wil jy ek met jou trou? En hy vertel my, hy sê vir my 16 jaar terug, toe hy 14 jaar oud was, het ek vir hom gebid. Hy het uitgestap in 'n kerkdiens, en ek het my hande op hom gelê, en ek kon vir hom bid. En vandag dien hy die Here, en ek dank God daarvoor. Miskien weet ons nie van almal wat die Here dien, omdat jy gehoorsaam is aan God vandag nie. Miskien gaan jy eers oor 2 jaar weet, miskien eers in die ewigheid. Maar kom ek en jy meld aan, sodat ons 'n ewige goddelike beloning by God kan ontvang. Daar is ook 'n boekie wat ons gebruik in die gemeente, so 1-to-1, ons het 'n persboekie, 'n disippelskapsboekie, en dan het ons ook die Alpha kursus. Praat met een van jou geestelike leiers by die kerk, of een van die pastore, om jou toe te rus dan ook, om 'n disipel te wees, wat ander disippeleer. Die Here seën jou.